lekker. En yes.
is nog 'n klein bietjie tyre as 'n trekker se tyre. So. Ek kort dit nog 'n bietjie water. Ek dink hy is mooi sag. Ja, ek dink hy is. Hy is mooi sag. Proe. Ja, wat water. Gaan hom so. Ek sien van my trek. Ons gaan nou. Hy is spoorroosting. Nee, daai happie is 130. Okay, dan sal ek hom terugsit. Ja. Mag ik hem afnemen van mijn hand? Kyk hoe mooi sag het alles gekom. Papa En aan. die pot is lekker droog. Daar's nie te veel water in hom nie. Ik kan niet zien. Wil jy nog 'n happie proesje? Ja, en alle dagen je dan zacht in. Daai heeltemal. Hy soek Jy moet daai daai vetjie. stukkies vet hê.
Flour het vir so 'n bietjie gebraai in die botter. 'n Bietjie sout en 'n bietjie wit peper. Ik drink 2 koppies aan melk. Kom eens kijken. Sorry, ek het nie rekord gedruk nie. Perfect. My goodness. Je moet focus kom druk. Is jy so weggevoer? Ek sê jou, ek doen nie my job vandag nie. Focus. Okay, ekskuus, ek is terug. Nou sal hy in focus wees. Dis nie my skuld die kos lyk so lekker nie. Dit ruik so lekker. Nou is dit assembly. En yes.
Kan jy sien? Kom hier so. Hierdie is nou 'n beestert, makaroni en kaas potjie. En hy's nie geroer nie. Hy's nie geroen. Ons gaan 'n paar mense bly maak en 'n paar mense ongelukkig maak en vir ons is dit neither here nor there. Dis Weet jy wat, ek gee nie om nie. geen nie om nie. Sjoe. Ek gaan ook hierdie sampioene gou net proe. Sjoe. Proe daai beestert. Daai stukkie vleis is crispy. Lekker crispy gekom. Ek gaan net sien hoe lê die been. Kyk hoe sag het hierdie beestert gekom. Dit raak so uit mekaar uit. Is jy hier my maatjie? Ja, baby. Ja. Asseblief, I'm mama. sorry for the dog. Okay, hier's happy kaas, noedels en vleis. Sjoe. Super, ja. Mama gaan net vir jou blaas. Ek het 'n stukkie beestert gekry. Ek het my heel eerste happy. Yes, Was yes. crispy geweest. Dit was Ek wou van nou- hierdie geweest. So 'n kombinasie happie vat. Kyk net hoe kom hy uit, né? Hoi. Go. Jy proe die laagies. Jy proe die beestert, is lekker. Braai geur, bietjie rookgeur. Hy het lekker Dan geur. proe jy daai soetigheid van die bladjaan en die eie en die sampioene. Ja. En dan die makaroni en kaas. Joe. Dis Hierdie nie- is Wat noem mens hierdie pasta? Wat dan nie? klein shells. Nee. Shells. Dis net 'n kleiner ene. Okay, so dis nie makaroni, dis skulpies. Skulpies. Ja, dis haar. Dis stupid. Kyk wat dit ek. Sjoe. Kyk wat dit ek. As jy mooi verdelik met jou. Wat Nog 'n is stukkie daar. wat is macaroni? Goeie gesonde wit vleis. Wat is dan? Sjoe. Cheers. Papa? Maar sê, as ek vir my, wat is macaroni? Dis handpasta. Dis macaroni. Maar die beestert op sy eie sterk. Mooi sterk. Hy het 'n lekker ryk geur aan hom. Ja. Hierdie kan nog baie lekker werk saam met chop of short rib of enige lekker braaivleis. Kyk net daai lekker. Wat is die been? Ek het nog nooit so beestert so sag geëet nie, hoor. En die ander potjie wat ons gemaak het, was te lank terug, ek kan nie onthou nie. Ek was bang vir daai groot eie, maar alles weg. Jy weet, dit lyk my daai stuk was aankom. Yes, hierdie is ongelooflik lekker. Kyk hoe kom hy uit mekaar uit. Sjoe. En dis nie elke dag wat jy beestert kry om te eet nie. Glad nie. Baie lekker. Alles werk so lekker saam, die vleis. En dan kom die macaroni of die pasta so saam met hom.
En die soetigheid van die bladjam en die eie en die skampioene. En ons elke keer 'n ander happie. Omdat dit nie gemeng is nie. Ja. En jy het gewag tot op die laaste en basies net die aan mekaar sit. Ek het nou peppers en eie en bladjam gekry. Lekker, hè? So Dis soet. so soet, maar nie te soet nie. So saam die vleis en die maket. En die pasta. Dit voel asof ek 3 verskillende disse in een bord het. Ja. Kyk al. Sjoe, ek gaan net gou met hierdie een in die hoekie gou gaan sit. Alles is baie lekker, maar hierdie beestert op sy eie Yes, is fantasties. Fenomenaal. Baie lekker hoor. Was dit 'n lekker potjie, Hunter? Ja, dit is wat. Ek is bly my chomma. Is dit lekker? Ja. Sê hallo almal. Hallo julle. Hallo julle. Hallo pa. Hallo my seun. Hierdie was wonderlik hoor. Hierdie Dit was was iets besonders lekker. Die bord blink, die bene is skoon, die kos is weg. Dit was lekker. Nou, word ek 'n glas Coke. Ja. Ek het hom nog. Gaan Sou nie jy ons vir my gaan haal?